Ek dink ons moet die danshof net los en kanselleer. Wat wil julle tannies met ons bespreek? Tannies, sê jy. Wie was by die deur? Ek... Oeps. Daar is sekere dinge wat hier wil ek nie kan oorleef nie. Gaan ons weer probeer? Wanneer gaan ons weer probeer? Wow. Ek wil hê jy moet weet dat ek belangstel. Dis Bernard wat nou later was. Staf dit. Rita. Sy het onwettig in Brazil gebly. Dit gebeur met baie mense. Dit maak haar nie 'n krimineel nie.